Goeiemôre geloofsgemeenskap van Montana, dit is vandag donderdag die 7de Julie 2022. Mag jy vandag 'n besondere dag beleef. Ons lees hierdie week en ook volgende week uit Jakobus uit, besonderse brief, baie persoonlik geskryf by tye, en ons lees vanoggend van hoofstuk 2, net die eerste 4 verse. My broers, julle wat glo in ons Here Jesus Christus, die Here aan wie die heerlikheid behoort, moet mense nie volgens hulle uiterlike beoordeel nie. Sê nou daar kom in julle samekoms 'n man in met goue ringe aan sy vingers en met deftige klere aan, en daar kom ook 'n brandarm man in met ou klere aan. En sê nou julle maak 'n ophef van die man met die deftige klere en julle sê vir hom, kom sit hier gemaklik, maar vir die arm man sê julle, gaan staan jy daar ander kant of kom sit hier by my voete. Het julle dan nie onder mekaar onderskeid gemaak en mense op grond van verkeerde oorwegings beoordeel nie. Nou hierdie is eintlik 'n paar verse van 'n groter geheel wat rondom hierdie uiterlike oordeel gaan. Eintlik kan 'n mens dit opdeel in verskillende redes hoekom dit gesê word. Maar net eers vanmôre die eerste 4 verse. Dit is eintlik vir ons mense 'n geweldige en baie interessante of natuurlike manier om na mekaar te kyk en verskillende maniere van oordeel aan die dag te lê. Die tieners sal sê, "Hoe judge jy my?" Nou, ek moet sê, dit is vir my partymal interessant om vir my vrou te sit en wag as sy in 'n winkel is en ek doodgewoon in die motor moet sit, veral as dit langs 'n straat is, en net so te kyk vir die mense wat verbystap. Net vir die interessantheid daarvan, regtig nie vir die oordeel daarvan. Om te sien hoe verskillende mense verbykom, hulle lyk nie een dieselfde nie, hulle is nie dieselfde aangetrek nie, ek ken niemand van hulle gewoonlik nie. Maar doodgewoon die manier hoe hulle loop, dalk die manier hoe hulle praat, ek weet nie, interessante dinge. Dis iets anders as wanneer jy na iemand kyk en sê, sjoe, maar daai ene is sus, of daai ene is so. Of, miskien iets soos, ek wens ek was soos, omdat jy na daardie persoon gekyk het. Of selfs, ek is dankbaar, ek is nie soos, omdat jy na daai ene gekyk het nie. Die gevaar wat bestaan by ons mense, is dat ons baie keer iemand sommer net so kyk en jy klaar vooropgestelde idees of 'n persepsie van iemand gevorm het, nog voordat jy die persoon kon ontmoet of mee praat of niks van die aard nie. Ongelukkig spoel dit deur na iets wat ons noem diskriminasie. En diskriminasie beteken dat ons op verskillende maniere mekaar wil beoordeel en dan wil klassifiseer selfs. En dis presies wat in hierdie eerste 4 verse van Jakobus 2 vir ons geskets word, 'n stuk diskriminasie. Op grond van hoe iemand sou lyk of 'n waardeoordeel van of die persoon ryk of arm sou kon wees. Die volgende verse hierna gaan eintlik so 'n bietjie beter dit in perspektief bring rondom geloof. Maar hier in hierdie eerste verse net eers om ons vanmôre sensitief te maak vir diskriminasie. Of judgment, soos wat die tieners sou sê. So die vraag vanmôre sou wees, hoe kyk jy na ander mense? Kyk jy na mense om hulle waarde raak te sien, bedoelende as mense en wat binne in hulle is en wat hulle vir jou kan beteken en wat se pad met jy met hulle kan saamstap, of kyk jy na mense om jouself teenoor hulle te vergelyk, want dan is jy klaar besig om te diskrimineer. Kyk jy na mense omdat jy hulle binne sekere kategorieë wil plaas in jou eie manier van dink, dan is jy ook besig om te diskrimineer. Kyk jy na mense want jy wil graag eintlik jouself net assosieer met mense, en dan sê ons dit baie maklik, met dieselfde waardes as ek, en mense wat dieselfde kulturele dinge dink soos ek, en dan is ons baie mooi, ons sê, en wat dieselfde geloof aanhang as ek,
Maar in dit alles discrimineer jy eintlik, want God het alle mense gemaak, alle mense. En daarom is die Bybel ook baie direk en regheid, dat jy jou naaste moet lief hê soos jouself. Wie is jou naaste? Jou naaste is alle mense. As student is al vir my geleer, dat as iemand siek is, het almal dieselfde behoefte. As jy in 'n hospitaalbed lê en jy siek, jy lê in intensief, dan lyk alle pasiënte dieselfde, bedoelende hulle het normaalweg dieselfde beddegoed oor, baie keer dieselfde klere wat die hospitaal verskaf ensovoorts. Dan is jy net siek, niks anders dan nie, net siek. En daarom vir oggend, kom ons kyk of ons vandag minder kan diskrimineer, net vandag, en nie mense op hierdie manier bekyk nie. Kom ons bid saam. Here, onse God, is so maklik om persepsies van mense te vorm voordat ons hulle ken of van hulle weet of doodgewoon op sigwaarde of dalk wat ons van hulle op die sosiale media sien. Help ons om vandag met 'n oop gemoed na mense te kyk as mense, almal wat deur U geskape is en nie te diskrimineer nie. Ons bid dit in U naam, die mooi naam van ons Here Jesus Christus. Amen.